Welkom by ons verkenning van die konsep van 'n produk. Om te verstaan wat 'n produk uitmaak, is noodsaaklik vir effektiewe bemarking en besigheidsstrategie, aangesien dit nie net fisiese items insluit nie, maar ook die voordele en bevrediging wat hulle bied. 'n Produk word gedefinieer as 'n aanbod van 'n firma wat ontwerp is om kliëntebehoeftes te bevredig. Dit kan 'n goed, 'n diens of 'n kombinasie van beide wees, wat die belangrikheid van kliëntetevredenheid in produkbemarking beklemtoon. Maatskappye moet fokus op die voordele en bevrediging wat 'n produk bied, soos skoon skottelgoed van skottelgoedwasmiddel, eerder as net die produk self. Hierdie benadering verhoog kliëntetevredenheid en lojaliteit. Die kwaliteit van 'n produk word bepaal deur die vermoë daarvan om aan kliënte se behoeftes te voldoen. Gevorderde kenmerke waarborg nie hoë gehalte as dit nie ooreenstem met verbruikersbegeertes nie, wat die belangrikheid daarvan beklemtoon om kliënte se verwagtinge te verstaan. Produkverskeidenheid sluit alle produklyne en individuele produkte in wat 'n firma aanbied. By Akon se verskeidenheid lekkers en sjokolade voorsien byvoorbeeld in verskillende verbruikersbehoeftes en toon die diversiteit in produkaanbiedinge. 'n Produklyn bestaan uit verwante produkte wat deur 'n maatskappy verkoop word, soos paaseiers, wat gemeenskaplike eienskappe deel of op dieselfde marksegment teiken. Elke produk binne 'n lyn mag 'n afsonderlike bemarkingsstrategie vereis. Individuele produkte, bekend as voorraadhou-eenhede, skies, soos Malva lekker eiers, benodig aangepaste bemarkingsstrategieë gebaseer op hul teikenmark. Dit verseker dat elke produk effektief sy beoogde gehoor bereik. Ten slotte strek 'n produk verder as sy fisiese vorm om die totale voordele en bevrediging wat dit bied, in te sluit. Deur produklyne en assortimente te bestuur, kan maatskappye beter aan diverse verbruikersbehoeftes voldoen en hul markposisie verbeter. Dankie vir die kyk.